met breuke werk so. Wat maak so? Nee, moenie dit doen nie. Wat is die eerste stap wat ek moet doen? Voor ek nog begin deel met my breuke, wat is die eerste stap wat ek doen? Die heles. Ok, wat van hulle? Ons moet hulle... Ja. So eers vat ons die 2. Ja, dis Douglas se tafel, wat maak sulke snaakse geluide altyd. Ok, wat moet ons doen? Wat moet ons doen? Wat is in die boks? Kyk gou vir my. Ons moet die gemengde getal... Ons moet die gemengde getal wat hier is, 'n onegte breuk maak. Wat gaan dit wees as ek dit 'n onegte breuk maak? Dis uit 'n has in 'n boks. Ok, wat gaan dit wees as ek dit 'n onegte breuk maak? Is, ons gaan, dit sal 22 wees. Op 9 wees, ja. Nie 22 nie, 22 op 9. En daai gaan wees? En daai sal 14 op 3 wees. Goed. Nou, wanneer ek deel met breuke, doen ek die volgende. Daai getal, ek wil ook weet hoekom is hy haas. Hy wil het terugsit. Hy wil het seker pet shop toe vat. Hy wil hom teruggee om 'n man, nee, okay, so ons het vandag gehaas. Hy wil hom uitruil. Hoekom is hy haas? Hy wil hom uitruil om 'n ander... Okay, ons het 'n haas in die klas, dis die haas wat so maak. Kom ons gaan aan met deel met breuke. Daai getal, die eerste een, ons los hom net soos wat hy is. Daai deelteken maak ons 'n maalteken. En dan doen ons 'n volgende ding. En nou draai ons dit om, nou. Nou, maar hoekom doen jy dit dan nie? As jy weet hoe om dit te doen. Nee, ek het nou eers gehoor. Dan sit 3 op 4. En nou as ons maal met breuke... Nee, 14 juffrou. 4, dankie Henko, 14. As ons maal met breuke... So nou... Ek kan kruismaal. Weet jy wat is kruismaal? Ek kan sê 1, 3 gaan in 1, 3 gaan in 1 in 1 keer. 3 gaan in 9 in 3 keer. Nee. Nou het ek 22 maal 1 is, ek maal net stryd, maal bo met bo. Oh, ek kom nog een fout. Dan is, ja? 22 en 14. Ek kan dit ook doen, maar ek gaan nou, jy's hier, dankie Henko. Kom ons werk nou maar met hierdie een. Ja. 22 maal 1 is? 22 maal 1 is... Ja? 22 maal 1 is wat? Is 22. Daar sê hy, dankie. En nou gaan ek gou-gou sê 3 maal 14. Ek is nie so slim soos ander ouens nie. 14. 3 maal 4 is 12, dra oor die 1, 1 maal 3 is 3 plus 1 is 4. Dat flip is die haas besig om. Jene, dis 2. Vereenvoudig gou vir my hierdie breuk asseblief. Ja, is die haas uit die hok uit? Nee, hy is van die hok. Is die haas uit die hoed uit? Lian, wat het nou gebeur? Vir my daai breuk. Douglas, wat het nou gebeur? Te vereenvoudig dit gaan. Ja. Ek gaan met 2 doen. Yes, dan gaan ek wat kry? Eerste kan hy kan 11 keer daarin gaan. Yes. Wat baie maklik is. Yes, en onder? En dan kan hy 22 keer daarin gaan. Kan ek hierdie breuk? Nee, ja. Nie 22 nie. Nee. Nie 22 nie. Wat is 42 gedeel deur 2? 42 gedeel deur 2. Okay, eerste kat is om tot by 2. 2 gaan in 4. O, jy's reg, dit is 22. Dit is nie 22 nie. Hoeveel keer gaan 2 en 2 in? 2 gaan in 2 een keer. Daar sê hy, dis 21. Dan kan jy nog. Kan ek dit verder vereenvoudig? Ja. Oeh, nee. Nee. Ek kan nie, want 11 is 'n watse getal? 'n Priemgetal. Priemgetal, dankie Henko. 11 is 'n priemgetal. So ek weet ek kan nie verder vereenvoudig nie. En dit is hoe mens deel met breuke.